Die tongtrap, die tonglokval. Spreuke 6 vers 2 sê, verstrik is in die woorde van jou mond, gevang is deur die woorde van jou mond. Die tongtrap. Die Here waarsku ons in hierdie skrif dat jou woorde 'n strik kan word, maar dit kan ook jou kaartjie na vryheid toe word. Baie gelowiges voel vasgevang, nie as gevolg van hulle omstandighede nie, maar as gevolg van hulle belydenisse. Want jou woorde kan jou of vorentoe lanseer, of jou in jou spore stuit. Want jy kan nie van nederlaag praat en oorwinning verwag nie. Jy kan nie swakheid praat en krag verwag nie. En jy kan beslis nie klein praat maar jou destiny verwag nie. Elke woord wat jy praat, skep of 'n pad, of dit grawe 'n put. Die strik is nie net om jou nie, dit is onder jou tong. Sommige is vasgevang in siklusse van vrees, omdat hulle jarelank vrees gepraat het. Ander het in onsekerheid gebly, omdat hulle ou mislukkings geoefen het, in plaas daarvan om die Here se waarheid te verkondig. Maar daar is 'n uitweg. Verander jou taal. As woorde jou in die strik gekry het, sal die Here se woord jou uitkry. Die mond wat die leuen herhaal het, kan nou die waarheid vrystel. Dieselfde tong wat gesê het, ek sal nooit verander nie, kan nou verklaar dat die gees van die Here my verander. Die lokval het nie 'n sleutel nodig nie, dit het 'n verklaring nodig. Die Here wag nie op jou volmaaktheid nie. Hy wag op jou om saam te stem. Wanneer jou woorde ooreenstem met sy beloftes, verloor die strik sy greep. Dit is tyd om op te hou sê wat die lewe jou geleer het en te begin sê wat die Here vir jou gesê het. Radikale verandering begin wanneer jy besef dat jou woorde jou bestemming bepaal. Moenie net jou woorde bestuur nie, bemeester dit. Vader, ek sal nie meer my mond gebruik om nederlaag, onsekerheid of beperking te oefen nie. Ek kanselleer elke strik wat ek gebou het met my eie woorde. Ek verklaar u beloftes oor my lewe. Ek is geliefd, uitverkore, vry en vol doelgerigtheid. My tong is nie meer 'n strik nie. Dit is 'n swaard, 'n sleutel, 'n basuin van waarheid. Ek stel woorde van geloof, genesing en identiteit vry. Ek praat my pad vorentoe, nie agteruit nie, in die naam van Jesus.